Ons lees die oordenking vir die 3de Augustus uit Die Here is my herder met die vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag sê terwille van sy kudde. Ons teksvers kom uit Lukas 2 vers 8 en die teksvers sê: Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Herders was 'n bekende gesig in Israel. Hulle was egter nie gerekende mense nie. Hulle was nie by die gemeenskap ingeskakel nie en het in die oop veld gebly. Winter en somer was hulle aan die elemente blootgestel. Om 'n skaapwagter te wees het dapper vasberadenheid geverg. Hulle moes bereid wees om voorregte en gemak te ontbeer wat vir ander vanselfsprekend was. God kies egter skaapwagters om heel eerste die nuus van die Verlosser se geboorte te hoor. Wat 'n keuse! God skaar hom by die nederiges. Sy seun word selfs in 'n stal gebore. Hy word vir ons 'n absolute toonbeeld van nederigheid, reg van die begin van sy lewe af. Jesaja skryf eeue tevore oor hom: Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding. In Filippense 2 vers 7 skryf Paulus: Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Hy was sy disippels se voete en na sy opstanding bedien hy vis en brood aan hulle op die strand. Hy, Jesus Christus, die seun van Dawid, noem homself die goeie herder. Hy vereenselwig hom met Dawid se rol as herder. Net soos Dawid 1000 jaar van tevore vir sy skape in die velde van Bethlehem gesorg het, is hy bereid om sy lewe vir sy skape op te offer. Here, ek aanbid U, die nederige diensknegt en herder. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.